Dis Amor teen Delia. Wie gaan staande bly? Johan en Ella, wat gaan daaraan? En Tracy se woorde slaan waar dit seer maak. Ek's Jock en jy kyk na TV-praatjies waar ons elke week saam die grootste skokke, skandes en skandes met styl bespreek. Kom kyk saam, want hierdie week by Binnelanders raak dinge baie interessant. Maandag 3 November. Elgin Garage Boy maak behoorlik chaos in die Lou Swart huishouding. Tersius is op sy senuwees oor Tracy se situasie. Iemand moet daai man net 'n spa week gee. En Johan en Ella, daai twee het duidelik 'n donker verlede en is besig om weer sy kop uit te steek. Dinsdag 4 November. Amor gee vir Delia nog redes om haar nie te vertrou nie. Tersius is stom geslaan deur Tracy se woorde, terwyl Ella 'n bekentenis aan Henry maak wat alles kan verander. En Talia, sy probeer koel bly, maar Leroux het nou by Garage Boy aangesluit en dis die begin van 'n groot emosionele ramp. Woensdag 5 November. Rensha dink Lia moet eerder nie vir Tracy gaan sien nie, maar kom aan. Dis binneland. Niemand luister ooit nie. Talia probeer vir Leroux sê oor Eltje se gevoelens vir haar en Johan ontdek dat Ella en Henry meer as net vriende is. Ai tog. Liefde in die lug en drama om elke hoek. As jy van die voorskou video's hou, moenie vergeet om in te teken by die kanaal nie, as ook die klokkie, sodat jy op hoogte sal wees wanneer nuwe video's opgelaai word. Donderdag 5 November. Delia begin onrustig raak wanneer loyaliteite misplaas word. En jy weet wat gebeur as sy onseker raak. Tersius en Nicolette span kragte saam om 'n depressiewe pasiënt te help. Vrydag 7 November. Garage Boy is gereed vir Battle of the Bands. LJ merk op dat Leroux en Talia baie van mekaar verskil. Is dit 'n opening vir hom? Maar net toe jy dink die week eindig rustig, besluit Delia dis tyd om Amor finaal te vernietig. Sy is nie kwaad nie, sy is strategies en dus nog erger.